Goed, het ons ons model. En wat ons nou na gaan kyk is om te sien hoe kan hierdie model ewewigsinkome na volle indiensneming toe gaan. Ek gaan volle indiensneming nou intrek en ons veronderstel die volle indiensneming is by 6900. So wat ons hier het is dat die ekonomie is in die ewewig by 5900 en volle indiensneming is 6900. En die vraag is hoe beweeg die ekonomie nou van hierdie inkomepeil na hierdie inkomepeil. Nou, ons kan gou terug na die model wat sê dat, wel, dit is die vraag na goedere bepaal die produksie of en inkomepeil. Met andere is die vraag bepaal die inkomepeil. En ons weet die vraag bestaan uit C plus I plus G. So, nou is dit, wel, as jy die vlak van produksie en inkome wil verhoog, dan moet jy een verhooging in die vraag hê, wat of een verhooging in C, I of G beteken. Nou, dan het ons gesê die ewewigsinkome, die formule van die ewewigsinkome is vermenigvuldiger maal die autonome besteding. So ons kan gou kyk wat is die waarde van die vermenigvuldiger in die model. Wel, die vermenigvuldiger is 1 oor 1 minus klein c, die grensverbruiksgeneigdheid, is gelijk aan 1 oor 1 minus 0.8, geef vir ons 5. So die waarde van die vermenigvuldiger is 5. So vir elke 1 rand verandering in autonome besteding, kry jy 'n 5 rand verandering in inkome. Wat is ons autonome besteding? Dit is gelijk aan autonome verbruik plus investering plus oorbruiksbesteding minus grensverbruiksneiging belasting. Kom ons gee waardes hier, dit is 400 plus 600 plus 500 minus 0.8 400. En dit geef ons 'n waarde van 1180, wat natuurlijk ons vertikale afsnit is. So, in die model kan jy nou sien dat dit is die waarde van die vermenigvuldiger en autonome besteding wat bepaal wat die vlak van produksie en inkome is. So met die gevolg is, om hierdie vlak van produksie en inkome te verhoog, moet daar of 'n verandering in vermenigvuldiger of 'n verandering in autonome besteding plaasvind. Maar kom ons kyk eers na autonome besteding. Om terug te gaan na die diagram, hierdie verskil tussen die ewewigsinkome en volle indiensneming is jou produksiegaping of inkomegaping. In hierdie geval is dit 1000. Dan word jou volle indiensneming minus jou ewewigsinkomepeil, in die geval is dit 6900 minus 5900 gelyk aan 1000. So dis waar hierdie 1000 dan vandaan kom. Die vraag is nou met hoeveel moet autonome besteding toeneem om daai verandering in 1000 te kry? Wel, die antwoord is dat die verandering in inkome moet 1000 wees. Ons weet vir elke 1 rand verandering in autonome besteding kry ons 'n 5 rand toename in inkome. Met ander woorde, ons deel die 1000 deur 5 en dan kry ons 200. En dit is wat die verandering in die autonome besteding moet wees om die verandering in produksie te kry om na 6900 te beweeg. In terme van die diagram kry ons dan 'n opwaartse verskywing van die vraagkromme en hierdie opwaartse verskywing is 200. As ons gaan na die vermenigvuldiger kyk, dit word die waarde daarvan word bepaal deur die grensverbruiksgeneigdheid wat jy in die wyse waarop huishoudings hulle gedra in die ekonomie word daardeur vasgevang. Om hulle te kry om dan meer te bespandeer, om hierdie grensverbruiksgeneigdheid te verhoog, verhoog jy die waarde van die vermenigvuldiger. In terme van jou diagram is dit dan verander die helling van hierdie kromme en jy kan sien, naarmate die helling verander, beweeg jy nader aan volle indiensneming, want jou vermenigvuldigers effek is nou groter. In terme van die model behoort jou grensverbruiksgeneigdheid iets soos 0.82 te wees, dit gee dan jou vermenigvuldiger van 5.8. So by elke 1 rand toename hier, kry jy dan 'n groter impak op die vlak van inkome. So wat ons nou gesien het is, om die ekonomie te laat beweeg van sy ewewigsposisie wat 'n posisie van rus is na volle indiensneming, moet jy of die waarde van die vermenigvuldiger verander, of moet autonome besteding toeneem.